Na aanleiding van Paulus se pleidooi aan die gelowiges daar in Galasië en natuurlik ook aan moderne Christene wat nog nie God se genade verstaan nie, weet jy en ek nou deeglik dat ons gered word uit genade alleen. Geen reëls, dade, prestasies of goeie gesindheid van ons kant af kan gebruik word om God se hart na ons toe te draai nie. Sy hart is en was nog altyd oop vir ons. En dit is hy wat uit liefde die inisiatief neem in ons verlossing. Dit is waarom Jesus self ook waarsku dat nie elkeen wat vir hom sê Here, Here en selfs in sy naam preek of wonderdade verrig, noodwendig gered is nie, maar alleen hulle wat die wil van sy Vader doen. En wat is die wil van sy Vader? Soos Paulus dit stel hier in Galasiërs 2 vers 20 en 4 vers 19, is dit dat Jesus Christus deur die Heilige Gees in God se kinders sal gestalte kry, sal vorm aanneem. Maar hoe, kan jy dalk vra? Jesus self het ons geleer in Johannes 15 vers 1 tot 5 waar hy gesê het: Ek is die egte druiwestok en my Vader is die landbouer of die boer. Elke loot aan my wat nie vrug dra nie, sny hy weg, maar elkeen wat vrug dra, snoei hy skoon, sodat dit meer vrug kan dra. Julle is egter reeds skoon deur die woorde wat ek vir julle gesê het. Bly in my, soos ek in julle. Net soos die loot nie uit sy eie vrug kan dra as dit nie in die druiwestok bly nie, so julle ook nie as julle nie in my bly nie. Ek is die druiwestok, julle die lote. Wie in my bly en ek in hom, hy dra baie vrug, want sonder my kan julle niks doen nie. Jesus Christus se eie hart moet in my binneste klop. Sy gesindheid moet my gesindheid wees. Sy optrede moet my optrede word. Wie hy kies, moet ek kies. Met wie hy hom vereenselwig, mag ek nie ver langs verbyloop nie. Wie hy verwelkom, moet ek ook verwelkom. En soos hy heilig en volledig aan God toegewyd geleef het, moet ek ook doen. Heilig beteken letterlik wat aan God behoort, wat vir God eenkant gehou word en wat syne is. Soos 'n loot wat in die druiwestok ingeënt is, vasgegroei het, en nou vloei die lewe van die druiwestok deur die lote en produseer dit vrug op vrug vanuit die loot. Kom ons bid saam. Here, dankie dat elkeen van ons u kinders mag wees, uit u gebore en op u ingeënt. Dankie dat u lewe deur ons vloei en dat u die druiwestok is en ons die lote. Kom snoei my reg, Here. Help my om baie vrug te dra tot eer van u heilige naam. Laat u hart in my binneste klop. Ek bid dit in die naam van Jesus alleen. Amen.